ons lekker om kuie mense te ontvang en hulle te bederf. Ons hier in Hartemos gemeente kry binnenkort die geleentheid Vrydag aand 14 Augustus om 'n paar baie spesiale jong mense te ontvang by ons. Die Tygerberg Kinderkweek om kuie by ons en ons wil hulle vreeslik graag gasvry onthaal en bederf. En by dit alles hulle baie mooi hemelse koor musiek geniet. Internationaal groot welslaan behaal het, wat by die afgelope 4 internationale wêreldkoorkompetisies deelgeneem het met groot welslaan. Hulle kom kuier by ons en tree op 14 Augustus 7 in die aand. Kaartjies is slegs R50 en indien jy jou kaartjie al wil kry voor die tyd, kan jy die kerkkantoor kontak, maar anders sal die kaartjies by die deure verkoop word. Vrydag aand, 14 Augustus.